Hi and welcome. Kom ons doen gou quick ready with me before and after. Okay, daar soos ek lyk. Kom ons maak die gesig skoon met die micellar water. En dan gaan ek in met my primer van Clinique. 'N moisturiseer gesig. So dit gesond kan lyk. Dan gaan ek met my nog 'n moisturiseer in. vir 'n skoon vel, mooi vel, gesonde vel. Dan sit ek nou alles in plek in. En nou gaan doen ek my eyebrows. Oh wow. Borsel om terug. Gaan in met my eyebrow pencil. Dis 'n oud pencil van Essence actually. Okay, daar gaan hy in. Eyebrows is geshape. Nou gaan ek in met my foundation. Beauty blender. Blend. En blend om weer so dat hy lekker kan is. Okay, en dan gaan ek my gesig set met 'n translucent setting powder from Lightly. Set die foundation in plek in. Dan gaan ek in met my contouring bronzer. Ek kleer my in my gesig weer sit. Set die color back. Set alles in plek in met my setting spray. Droog raak. Okay, nou kom die hare. Die hare is in plek, is gegel, is in shape. Bietjie mascara. My oë te laat pop. Hier en daar is mascaraatjie. Okay, ek sit kleur terug in my lippe. Stunning. Okay. Oh ja, nou gaan ons klaar maak. Die eringkie hier. Sit alles weer in plek in. Oh, wow. Ja, ek is moeg. Dis die finish look. En dankie dat jy gekyk het. Geniet die dag.